Hallo maats, vandag wil ek met julle kom praat oor die alfabetiese rangskikking in Afrikaans. Nou die baie belangrikste ding in Afrikaans met die alfabetiese rangskikking is dat jy jou alfabet baie baie goed moet ken. Kom ons kyk. Wanneer ons in alfabetiese rangskikking na 'n woord kyk, kyk ons altyd na die eerste letter van die woord. Hierso het ek voorbeelde, is kat, hond en aap. So die eerste letter van kat is k, tweede letter van die tweede woord, die eerste letter is h en die derde woord, die eerste letter is aap. So die eerste woord, die woord wat eerste gaan kom is aap, want a kom voor h en k. So ons eerste woordjie wat ons gaan neerskryf is aap. So aap kom dan met ander woorde eerste. Dan kyk ons na die volgende woordjie. Die volgende woordjie is dan nou kat en hond. So ons volgende woordjie gaan dan wees hond. Want h kom na a. En ons derde woordjie gaan dan wees kat. En daar het ons ons woordjies in alfabetiese volgorde. So dis aap, hond en kat. Dan kyk ons, as die eerste letter dieselfde is as die eerste letter, dan kyk ons na die tweede letter. Kom ons kyk na voorbeelde. Hierso het ons boom, besem en baie. Kom ons kyk na die eerste letter van baie, is b. Maar bestaan en boom se eerste letters is ook b, so hulle is almal dieselfde. So nou gaan ons kyk na die tweede letter. So die tweede letter van baie is a, tweede letter van besem is e en die tweede letter van boom is o. So watter woord gaan eerste kom? Dit gaan wees baie, want a kom voor e en o. So ons eerste woordjie gaan dan wees baie. Ons tweede woordjie, kom ons kyk tussen besem en boom. Besem se eerste lettertjie is b, boom se eerste lettertjie is b. So dis altyd dieselfde. Tweede lettertjie is e en die tweede lettertjie van boom is o. So ons volgende woordjie gaan dan wees besem. En ons derde lettertjie woordjie gaan dan wees boom. So daar het ons baie, besem en boom. En hoekom sê ons so? Want a kom voor e en o. En e kom na a en o kom na e. En as ons dan na die tweede letter kyk en hy is dieselfde, dan gaan ons kyk na die derde letter in die woordjie. Ok, maters, as die tweede letter van die woord dieselfde is, kyk ons na die derde letter. Goed, kom ons kyk na voorbeelde. Ons het hierso speel, speel en spinnekop. Kom ons kyk, die eerste letter van die woord is almal dieselfde. Die tweede letter van die woord is almal dieselfde. So nou moet ons kyk na die derde letter van die woord. So kom ons kyk, spinnekop se derde letter is kolletjie e, speelsin is kolletjie e en speelsinne is e. So watter ene gaan dan nou eerste kom? Ons eerste woord wat dan gaan kom is speel, want e kom voor i en i, ja. So speel gaan ons eerste woord wees. Dan ons tweede woord gaan wees speel en ons derde woord gaan wees spinnekop. En daar het ons ons woordjies, as jy kyk na die derde lettertjie. So stap 1, in 'n woord gaan ons kyk na die eerste lettertjie. As hy dieselfde is, kyk ons na die tweede lettertjie. En as hy dieselfde is, kyk ons na die derde lettertjie. En dit is ons alfabetiese rangskikking. Goed, maters, kom ons kyk vir 'n laaste keer na 'n voorbeeld wanneer ons sê ons kyk na die derde letter. Hier kyk 3 voorbeelde. Ek het broek, bril en breek. So ons kyk na die eerste woord en die eerste lettertjie is B. Dis almal dieselfde. Dan kyk ons na die tweede enetjie, is almal dieselfde. En dan kyk ons na die derde enetjie. So die derde lettertjie is nie almal dieselfde nie. So kom ons kyk watter ene gaan dan in volgorde wees. So ons eerste woordjie, kyk ons na broek, is die O, bril is die kolletjie E en breek is die E. So breek gaan ons eerste woordjie wees. Daar gaan ons eerste woordjie wees. En ons tweede woordjie gaan wees bril. En broek gaan ons derde woordjie wees. En so skryf ons ons woordjies almal in alfabetiese volgorde. So ons kyk na die eerste lettertjie, dan die tweede, dan die derde. En daar het julle alfabetiese rangskikking. Geniet dit, sien julle volgende keer.